is 9 by 12 meter dak, is een baie groot installatie, en hierdie hele ding lê op die grond as hy gekonstrukt word, en as ons hom nou op die grond aan mekaar gesit het, hy is klaar reg, dan word hy uitgelevel, en as hy nou uitgelevel is, dan gaan die hele structuur op. Daarna kyk ons weer na levels, maak seker alles is veilig, sit al die pote in. As dit nou klaar ingesit is, dan vat ons, dan sit ons die, al die dek in. Die dek is nou soos allemaal wat noem die stage, waar het stage in is, dan kom al die monitors, belichting, onstage, drumreis, al die equipment wat ons gebruik, kom dan op. Die dak is speciaal gebouw vir ons in Suid-Afrika. Het is die eerste een wat gebouw is in Suid-Afrika. Die company wat daar is, het vir ons gedoen vir die Jazz Festival en nou vir die groot Hart van Windhoek. So nou dit is deel van die pakket. Nou kom hier die hele ding net so saam, ons laat hem op, wat omtrent 2-3 dae voor die hele ding op is met ligte. En as hy dan klaar is, is hy recht vir die show.